Goeiemiddag hier by Zel's Daily Dish. Ons braai vandag 'n bietjie hoender met 'n aartappeltjie en rys vir 'n Sondagete. Kom ek wys julle wat eet ons vandag. Hoender. Sout. Spice. Pepper. Deksel, laat dit net so braai vir so 2-3 minute aan 'n kant. Dan sal ons die water, die aartappels ingooi, laat alles lekker saam sag kook en dan maak ons 'n sousie, dan wys ek julle hoe. Vrydag aand se tamatie en eie sous gaan ek ook sommer net hier ingooi. Dan bou ons dit volgens dit. Gebruik wat jy het en wees dankbaar. Ons is geseënd, ons voer 'n familie van 4 en kom ek wys vir julle wat eet ons op 'n Sondagmiddag. As julle nog nie hoender so in die braaipan gebraai het nie, probeer dit gerus. Die reuke wat hier uitkom, nê. Bellissimo. Try dit. Sien julle? Lekker gebraai voor en agter. Ons gaan in met hierdie sousie. Ons gooi net weer sout, ons sout dit in layers, want hier's nou aartappels in, so ons gooi net so katspoegie sout by vir die aartappels. En dan sit ons die deksel op, sodat daai alles lekker kan kook binne in daai souse en lekker gaar word, tot die aartappels lekker sag is. Dan wys ek julle as ek klaar is, hoe maak ek dit. Ons noem dit sommer Marry Me Chicken. Want as jy hom proe, ek sê vir jou, dit is vrek lekker. Julle sal sien, my aartappeltjies is lekker sag. My hoender is, kyk daar, deurgekook, lekker sag, val uit mekaar uit. Soppoeier mix. This much. About that much. Mayo. Omtrent so 2 lepeltjies. Milk. Roer. Jy kan jou soppoeier meng met melk, jy kan dit meng met water, jy kan dit meng met net wat jy wil. Going to make it creamy. Rys, 1 koppie water, 1 koppie rys, 3 koppies water, 30 minute microwave, sout na smaak. And yes, I don't have veggies. We eat what we have and we are grateful, people. We are grateful. Stir. Not vigorously, only lightly. Laat dit net so 3 tot 5 minute deurkook en dan is dit gaar. Maak dit vir jou man. Ek is seker daarvan, hy trou weer met jou. Marry Me Chicken, Zel's version. Maak hom. As dit klaar is, dan wys ek vir julle 'n dish up en hoe lekker lyk dit. See you later. This is how she's looking. Lekker lang sousie, hoender, aartappels. Lovely. Dit is wat ons eet op 'n Sondag. Ek gaan nou vir Sissie 'n stukkie hoender sny, want sy eet nie 'n hele stukkie hoender nie. Mag julle 'n geseënde dagie hê. Probeer my sousie, probeer hierdie hoender en ek kan julle guarantee you will love it. Like, follow, comment, share. Share asseblief my video's, julle, en comment vir my wat julle eet op 'n Sondag en gaan join asseblief my YouTube channel, subscribe asseblief sodat ons kan kyk wat daar gebeur. Dalk kan YouTube my betaal as julle almal subscribe. Please do this girl a favor, people. Thanks for following and thanks for watching. Peace.